maar onder begin en die spelers bietjie brei daarvoor en 7's is 'n onbekende game in sekere areas. So ons moet maar die game laat groei. Ek dink is fair om te sê ons gees is redelik goed. Ons het al twee games verloor. Ons het verlede week ook verloor, maar die gees bly goed. Ek dink die ouens is daar om te leer en dis die belangrikste van alles.